En die vierde ding wat Jesus nog steeds vir mense vandag bied is, aansprekelijkheid teenoor mekaar. Aansprekelijkheid teenoor mekaar. Jy sien, in my en jou geloofsreis, was het nooit sy bedoeling, dat ons alleen loop nie. Ons het gepraat van die feit, dat hy vir my en jou die Heilige Gees gee. Hy gee vir ons sy woord, en hy gee vir ons sy gemeente, om ons te help. Jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen nie. En ons kan partykeer so opgevangen raak in ons kop, wat een baie, what's powerful, krachtige ding kan wees, dat jy vir jouself kan begin jok. Maar binnen hierdie gemeenskap, soos Johan verlede week gesê het, is het my en jou verantwoordelikheid om harder te wees op sonde, as daar buiten. Want die mense wat verlore is, weet nie altyd dat hulle dit doen nie. Maar ek en jy wat binnen in die gemeenskap staan, ons weet, want ons streef om meer en meer soos Jesus te word en volgens sy woord te leef. En vriende, ons word geroep om dus aanspreeklik te wees en teenoor mekaar te wees. Ons word geroep as gelowiges om mekaar aan te moedig, om mekaar uit te daag, om meer tyd in die woord te spandeer, en ons is daarom vir mekaar te ondersteun. Dit gaan terug na daardie ding wat ek net ervan gepraat het, ek gesê het, ons hoor al hierdie goed oor die kerk van, maar ek soek net 'n plek om ervaar te word, ek soek, mense soek. En ons, as 'n geloofsgemeenskap, bied daar die ondersteuning, vooral wanneer dit sleg gaan. In Jakobus 5 vers 16 lees ons die volgende, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar, sodat julle gesond kan word. Matteus, Paulus, al twee van hulle skryf oor die feit dat die kerk nie 'n plek is, of vir gesonde mense is, maar wel vir siekes. Daar staan geskryf in Matteus, dat jy bring nie 'n gesonde persoon dokter toe nie. En dis hoekom ek en jy vandag hier sit. Want dis net hier in 'n gemeente, en in Jesus, waar jy genesing gaan vind, en dit in hom beleef. Romeine 8 vers 7 tot 8 sê die volgende, het sê die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, is immers vyandskap teen God. Die sondige natuur onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Dit kan trouwens ook nie. Die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers, kan nie die wil van God doen nie. En dit is hoekom ek en jy geloofsgemeenskap nodig het, om ons aanspreeklik te hou vir ons aksies, sodat ek en jy nie afvallig raak nie. Want dit is maklik om 'n wobbel te tref. 1 Korintiërs 12 vers 24 tot 28. God het die liggaam so saamgestel, dat hy groter eer gegee het aan die lid wat het kort kom, sodat daar nie verdeeldheid in die liggaam sou wees nie, maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar dra. As een lid ly al die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Julle is die liggaam van Christus. Julle is die liggaam van Christus. En afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. In die kerk is daar mense aan wie God 'n bepaalde taak gegee het. Vriende, elkeen van ons wat hier sit, al is ons aanspreeklik teenoor mekaar, ons kan nie almal, ons het al voorheen vir mekaar gesê, ons kan nie almal 'n arm en 'n been wees nie. Weet jy wat, ek en Johan praat vroeër hierdie week, as jy 'n vinger is, wees die beste vinger wat jy kan wees. As jy 'n toenaal is, wel ten minste weet ons, jy kan groei, ne? So, dan is jy dit. Daar sê, dan vang hulle het baie, daar sê, wel dan, okay. Maar dan doen ons dit, and you embrace it, en jy doen dit tot die beste van jou vermoë. Maar wat ek en jy kan doen, binnen die liggaam van Christus, is ek en jy kan mense nooi om kerk toe te kom, wat verlore is. Dis al wat jy moet doen, is om hulle te nooi. Ons kan mense nooi, wat vasgevang is in sonde. Weet jy wat? Kom kyk net self. Nee, maar ek gaan, kom kyk net self. Die orkes, julle kan maar opkom. En ek wil afsluit hier om te sê, die Here, vriende, bou nog elke dag van elke oomblik sy kerk. En hier sit ek en jy, en talle ander gemeentes in Kaapstad, reg oor die wêreld, wat nog steeds daarvoor getuig, is dat hy sy kerk bou. En terwyl ons vandag kan nadink oor Filippus se uitnodiging,
om te kom en kyk, bid ek dat ek en jy sal besef dat die gemeente van Christus of dat Jesus nog steeds vir mense een gemeente gee, een doel gee, een identiteit gee, en een verantwoordelikheid sin om aanspreeklik teenoor mekaar te wees. Is in hierdie bydraes wat ek en jy van Jesus ontvang, is nie net vir die kerk nie, en is nie net vir my en jou persoonlijke voordeel bedoel. Jy sien, maar dit is ook die manier waardeur ons die wêreld kan impakteer deur die liefde van Christus. So vriende, laat ons hierdie bydraes of geskenke van die Here met dankbaarheid en met toewyding aanvaar, wetende dat ons deur hulle die volheid van lewe in Christus kan ervaar. En wanneer ons hierdie gebou verlaat, vriende, vra ek vir jou, wanneer jy vandag hier uitstap, vra ek vir jou, help ons. Johan het hier gestaan, om die kristal gesê, dit kan nie net van die bo afkom nie. Help ons. Help ons om die evangelie te versprei in 'n wêreld waar dit regtig nodig het. Wees 'n Filippus. As jy dit moeilik vind om enige iets te onthou van hierdie hele reeks van evangelisasie, onthou die volgende. Wees 'n Filippus. Nooi iemand om self te kom kyk. Want vriende, dis slegs hier waar mense kan sien wat die Here in my en jou lewe gedoen het, maar ook wat hy nog steeds doen, sodat hulle die liefde en die vrede en die genade van die Here Jesus kan ervaar. Amen.